kon net vir ons ou mense en ons groot mense vandag verseker dat die inenting voel jy nie eers. Dit is net 'n vruggie. Jy voel dit eers nie. Jy hoef nie te bevrees te wees nie. Daar is mense rondom jou, sisters en nurses, wat jou moed inpraat en so meer. So, jy is heel op jou gemak. So, ek het nie eens dit gevoel nie. Ek voel nog vandag nie eens. Ek het nog eens nagevolge gehad van dit. Daarover kan ek baie blij wees, want hulle het gesê, jou kop sal miskien seer wees. Maar dit het nie eens met my gebeur nie. So, ek wil allemaal aanmoedig ons groot mense. Moenie vrees vir die inspuiting. Ons was klein toe, word ons ook ingespuit. En baie van ons word dageliks nog ingespuit. Deur vir enige ander siektes wat ons mag het, wat kronies is. So ons hoop nie te vrees vir dit. Dit is net 'n virkie en dat is alles oor.